was hy. Ons is dankbaar om in die eredienst vanavond weer te wees. Ek baie welkom vir die besoekers wat hier by ons is. Ons is hartlik dankbaar dat ons so die Here in sy eredienst mag aanbid. Daar is vanavond net weer 'n paar afkondigings van die kerkraadse kant af. Die offergawe is vanavond onder die dienst is vir die barmhartigheidsdienst van die diakonie en by die deure vir die Jan Kriel kinderhuis. Dan is ons in ons gebede steeds baie dankbaar saam met sister Suzanne Hiemann, sy verjaar die 10de Augustus en ook broer Attie van Bouillon, hy verjaar die 12de. En dan is daar vanoggend ook afgekondig oor die visitasie wat ons as gemeente ontvang op 22 Augustus. Daar is verkeerlik in die nuusbrief geskryf dat die visitatore donderdag die kerkraad sal besoek, dit sal die 22ste wees. En dan laastens gaan daar komende saterdagmiddag gewerk word hier by die kerkgebou dat ons die nuwe konsistorie inrig. Enig iemand wat daarmee wil kom help en tyd ook daarvoor kan gee is baie welkom daartoe. Ons sê dan ook ten slotte baie welkom aan Tian Herbst wat vanavond weer as besoekende orrelis by ons is. Ons is hartlik dankbaar daarvoor. Ons gaan vanavond direk na die seën as loflied saam sing Psalm 32. In Psalm 32 sing ons van die seën van skuldvergifnis, welsalig wie van skuld en straf onthewe, die woord mag hoor, jou sondes is vergewe. Ons sing direk na die seën Psalm 32, daarvan die eerste twee verse. Ek slaan my oë op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? My hulp is van die Here alleen, wat die hemel en die aarde gemaak het, wat getrou is tot in ewigheid, en wat nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Geliefde broers en susters, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus in die kragvolle werk van die Heilige Gees. Amen.
Ons bid saam. Ons Vader wat in die hemele is, laat U naam geheilig word en laat U koninkryk kom en laat U wil geskied soos in die hemel, net so ook op die aarde. Dit mag ons weer bid, Here, omdat U hier die begeerte in ons harte gekweek het. Het kom nie vanuit onszelf om die heiligheid van U naam te soek en as burgers in U koninkryk te wil leef en om te soek na U wil om te geskied nie. Maar U het ons niet gemaak. U het U gees in ons harte uitgestort en hy het dit wat dood was laat leef. En dit is nie net 'n lewe hier en nou nie, maar 'n lewe tot in ewigheid. Daarvoor dank ons U en ons aanbid U, want dis genade alleen. Daarom dat ons self ook voor U mag bely, soos ons nou gesing het. Ons sonde is baie groot. As ons sondes ontken, dan druk U hand swaar op ons. U lei ons daartoe om dit te erken en om dit te bely. En wanneer ons dit bely, mag ons dit bely met vrymoedigheid, want U Seun Jesus Christus sit aan U regterhand en hy tree vir ons in, soveel so dat ons mag weet ons sondes is reeds vergewe. Dat ons U mag loof daaroor. Wel gelukzalig is elke een wie van die sonde bevry is. Daarom wil ons vanaand hier wees, as U kudde, U gemeente. En ons word nie gevoed deur 'n menslike herder nie, maar ons word gevoed deur U self, deur U woord wat lewend en kragtig is, U woord wat ook in ons werk en met ons werk. En sal U ons vanaand ook so deur U woord lei en in die bediening hiervan baie naby wees, dat ons dit mag hoor soos wat U deur U gees dit vir ons gee, dat dit ook ons sal bevry van alle vrees, dat ons vanuit die evangelie mag hoor van die vrymoedigheid wat ons het om voor U te staan en om voor U te leef. Sal U ons lei in U woord, wees toch met ons en dra ons deur U genade, dat ons van daaruit U mag verheerlik, met ons hele hart en met ons hele siel en met al ons kragte, en dat ons daarom ook tot opbou van ons naaste mag wees, omdat ons mekaar lief het soos onsself. Ons vra dit in groot en diep afhanklikheid, in Christus se naam. Amen. Voordat ons saam lees uit die Here se woord, sing ons in Psalm 94. Daar sing ons van die dwaase wat meen dat ons met ons sondes kan leef voor die Here sonder dat hy daarvan weet, maar ons daarenteen wat dit wil bely voor God met die wete dit word vergewe in Christus. Ons sing in Psalm 94 daarvan vers 4, daarna gaan ons saam lees. Teenoor dit wat ons gesing het oor die dwaase wat hulle sonde ontken,
mag ons luister na die Here se woord en die Here wat ons sonde voor hom oopvlek, maar ons ook wys na Christus toe as ons enigste verlosser. En dan gaan ons direk na die prediking ook in verband daarmee sing uit skrifberuiming 10. Dit is die beruiming van Romeine 8, die lofsang oor Christus wat ons regverdig maak, direk na die woordbediening skrifberuiming 10 vers 1 tot 4. Luister na die woord van die Here en wat ons op grond van die Here se woord bely oor die regverdigheid wat die Here vir ons gee. Dit bely ons in die Nederlandse geloofsbelijdenis, artikel 23. Maar ons luister eers saam na die Here se woord. Dit is vanuit die woord wat ons dit bely. So gaan ons uit die Here se woord twee gedeeltes saam lees uit die profeet Jeremia. Eers uit Jeremia 23. En dan ook uit Jeremia 33. Ons lees eers in Jeremia hoofstuk 23, daarvan die eerste 8 verse. Wee die herders wat die skape van my weide laat omkom en hulle verstrooi, spreek die Here. Daarom, so sê die Here, die God van Israel, aangaande die herders wat my volk oppas, Julle het my skape verstrooi en hulle verdrywe en hulle nie opgesoek nie. Kyk, ek besoek oor julle die boosheid van julle handelinge, spreek die Here. En ek self sal die oorblyfsel van my skape versamel uit al die lande waarin ek hulle verdryf het, en ek sal hulle terugbring na hulle weiveld, en hulle sal vrugbaar wees en vermenigvuldig. En ek sal herders oor hulle verwek wat hulle sal oppas, en hulle sal nie meer bevrees of verskrik wees of vermis word nie, spreek die Here. Kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek vir Dawid 'n regverdige spruit sal verwek, en as koning sal hy regeer en verstandig handel en reg en geregtigheid doen in die land. In sy dae sal Juda verlos word en Israel veilig woon, en dit is sy naam waarmee hy genoem sal word. Die Here ons geregtigheid. Daarom kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat hulle nie meer sal sê, so waar as die Here leef, wat die kinders van Israel uit Egipte land laat optrek het nie, maar so waar as die Here leef, wat die geslag van die huis van Israel laat optrek en laat kom het uit die Noordland en uit al die lande waarin ek hulle verdryf het, en hulle sal woon in hulle land. Lees tot sover in Jeremia 23. En dan lees ons ook saam uit Jeremia 33. Tussen Jeremia 23 en 33 het daar 'n redelike tydperk verloop. Maar dan lees ons hoe die profeet Jeremia weer met dieselfde woorde tot die volk van die Here kom. Ons lees daar net vers 14 tot 18. Kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat ek die goeie woord in vervulling laat gaan wat ek gespreek het aangaande die huis van Israel en die huis van Juda. In die dae en in die tyd sal ek vir Dawid 'n spruit van geregtigheid laat uitspruit, en hy sal reg en geregtigheid doen in die land. In die dae sal Juda verlos word en Jerusalem veilig woon, en dit sal die naam daarvan wees, die Here ons geregtigheid. Want so sê die Here, daar sal vir Dawid nie 'n man ontbreek wat sit op die troon van die huis van Israel nie, en daar sal vir die Levitiese priesters nooit voor my aangesig 'n man ontbreek wat altyd deur offers bring en spysoffers aan die brand steek en slagoffers berei nie. Beide die gedeeltes lees ons van 'n naam wat die Here gee aan die een wat sal kom as ons verlosser, sy naam sal wees, die Here ons geregtigheid, en dan ook 'n naam wat aan ons gegee word, die Here ons geregtigheid. En dit bely ons in ons belydenis in artikel 23 daar. Ons glo dat ons geluksaligheid geleë is in die vergewing van ons sondes om Jesus Christus ontwil, en dat ons geregtigheid voor God daarin bestaan. Dit leer Dawid en Paulus ons deur te verklaar
dat die mens se gelukzaligheid daarin bestaan dat God om die gerechtigheid buiten die wetsonderhouding om toereken. Diezelfde apostel sê dat ons verniet, dit wil sê uit genade, gerechtvaardig is door die verlossing wat in Jezus Christus is. Ons hou daarom hier die grondslag altijd vast. Ons gee aan God al die eer, verneder ons voor hom, erken dat ons is wat ons is, en roem glad nie in onszelf of in ons verdienste nie, maar maak staat en steun op die gehoorzaamheid van die gekruisigde Christus alleen. Hier die gehoorzaamheid is ons eie, as ons in hom glo. Dit is ook genoegzaam om al ons ongeregtighede te bedek, en die gewete van vrees, verbuistering en skrik te bevry, en om ons vrymoedigheid te gee om na God te gaan, terwyl ons nie handel soos ons eerste vader Adam, wat al bewende probeer het om hom met vye blare te bedek nie. Waarlik, as ons voor God moes verskyn terwyl ons in watter geringe mate ook al op onsself of op enige ander skepsel sou staatmaak, sou ons helaas verteer moes word. En daarom moet elkeen saam met Dawid sê, en ga nie na die gereg met u knegh nie, want niemand wat leef is voor u aangesig regverdig nie. So bely ons op grond van die Here se woord. Geliefde broers en susters, dit voel amper oorbodig. Nog een artikel in ons belydenis wat nog een keer gaan oor ons regverdigmaking. Ons het van tevore reeds gehoor hoekom ons regverdigmaking nodig is, want God is regverdig en barmhartig. Ons het ook gehoor hoe ons met God versoen is, deur Christus wat ons ewige koning en hoëpriester is. Ons het ook reeds gehoor hoe ons al hierdie wat Christus vir ons gedoen het ontvang, deur die geloof. En toch word al hierdie lyne van hoe ons verlos word weer eens by mekaar gebring in dit wat ons vanaand hier bely. En met goeie rede. Dit is nie oorbodig nie, want dit kan nie oorbeklemtoon word waar ons verlossing lê en in wie ons verlossing lê nie. Dit is die heel belangrikste saak in hierdie lewe waarvan jy seker moet wees. Is jy verlos? En wie bely jy as verlosser? Dit mag nie twyfel hieroor nie. Dit is nie 'n vraag waaroor jy eers eendag moet begin dink as jy oud is en jy sien die lewe begin vinnig verbygaan nie. Nee, dit is nou belangrik, want wie die mens wat op die oordeelsdag van die Here gevind gaan word, sonder Christus as verlosser. Maar daar is nog meer rede hoekom hierdie saak van ons geregtigheid vir ons ook so beklemtoon word. Eintlik 'n saak wat hierdie stuk van ons belydenis nie bloot 'n herhaling maak van wat vroeër gesê is nie, maar wat dit ook uniek maak. En dit is dat as ons daar in die eerste sin bely, ons glo dat ons gelukzaligheid geleë is in die vergewing van ons sondes, om Christus ontwil. Daardie woord kan ons eintlik onderstreep. Dit gaan oor ons gelukzaligheid. Dit gaan hier nie net oor dit wat sleg is, ons sonde wat van ons weggevat word nie. Dit gaan oor veel meer. Dit gaan oor baie wat vir ons gegee word. Die sonde is weg, maar wat nou? Wat ontvang ons? Want dis nie net die sonde wat weg moet wees dat ons voor God kan leef nie. Ons moet ook beklee word met iets anders. Ons moet gehoorsaamheid ontvang wat nie ons eie is nie. En dit loop uit op hierdie woord dat ons gelukzalig kan wees. Gelukkig en salig. Ons het ook in Psalm 32 gesing, wel gelukzalig, uitermate gelukkig. Alles is volkome heel. Dis ook waarop die artikel eindig, gelukzaligheid. Dat ons in vrymoedigheid voor die Here kan leef. Dat ons hom kan loof en prys en hom kan eer vir wie hy is. Teenoor die donkerte van ons sonde kom skyn die son van geregtigheid. Teenoor die trane en die hartseer oor die straf op wat verkeerd is, kom die vreugde en die gejubel oor ons wat mag leef vir God. En dit is hierdie vreugde wat in die skrif en daarom ook in ons belydenis besing word. Daarna luister ons vanaand hierdie lofsang
oor die Here ons geregtigheid. En daarin hoor ons dat ons hier die geregtigheid ontvang, en dat as ons dit ontvang, dan leef ons ook daaruit. Ons ontvang dit van die Here, en dan leef ons daaruit tot eer van die Here. Die saak van reg en onreg, geliefdes, is 'n saak wat reg deur die Bybel van begin tot einde baie aandag geniet. Ons het reeds raak gesien toe ons laas geluister het na God se regverdigheid. Reg is deel van wie hy is. Daarom het hy die reg lief. Daarom doen hy ook net wat reg is. Hy kan geen onreg doen nie. Hy kan ook geen onreg duld nie. Daarom dat hy ook van ons vereis, doen wat reg is. Het die reg lief. En as daar onreg is, dan straf hy dit. Hy kan die onreg nie ongestraf laat bly en dit net oorsien nie. Nou hierdie saak van reg en onreg is veral 'n lyn wat ook deur die profeet Jeremia trek. Jeremia moes gaan profeteer het aan die volk Israel, waarskynlik op een van die heel donkerste tye in hulle bestaan. Op hierdie punt van hulle geskiedenis het die volk hulle self uitverkoop onder die sonde. Die konings het goddeloos gehandel en daarom ook hulle onderdane. Die priesters wat die volk moes voorgaan in God se reg, hulle het verhard in eie willige godsdiens. Hulle het gesê, ons gaan nie die Here aanbid soos hy aanbid wil word nie, maar ons sal self sê hoe ons hom sal aanbid. Hulle het selfs toegelaat by die tempel. En selfs in plaas van goeie profete is daar heel wat profete gewees wat vals gaan profeteer het in die naam van die Here. Hulle die Here se woord verdraai. Dit wil sê die herders van die volk, die konings, die priesters, die profete, hulle het verkeerd gedoen. En hoe dan anders as die res van die volk ook? Van hierdie slegte herders het ons gelees aan die begin van Jeremia 23. Nou dis onreg. Onreg waarvan ons wêreld in ons eie dag nie veel anders lyk nie. Daar word eweveel in ons eie dag gemors met God se woord. Wolwe loop in skaapsklere rond en sê hulle is herders terwyl hulle geen herders is nie. Hulle smeer heuning om mense se monde en lok hulle nader net om hulle nekke af te sny. Dit gebeur in ons wêreld, in ons dag. En Jeremia moes vir die Israeliete profeteer, wee julle. Dit is die swaarste boodskap wat 'n profeet van die Here kon gebring het. Wee julle. Dit is presies die teenoorgestelde van daardie woord waarmee ons belydenis begin, as ons daar lees, gelukzalig. Wee beteken, vervloek is jy. Jy is verlore. Spesifiek moes Jeremia ook daaroor gesê het, julle, die verbondsvolk, gaan in ballingskap weggevoer word. Julle gaan weggeruk word uit julle huise uit, julle gaan woon in 'n vreemde land, julle gaan vervreem word van julle geliefdes. En toch is dit nog nie wat die ballingskap die heel ergste gemaak het nie, want wat die ballingskap veral erg gemaak het, was waarvan dit 'n teken was. 'N teken van wat die mense onreg, van wat ons sonde doen. Want hoekom was die beloofde land vir Israel so belangrik? Wat moes dit verkondig? Die beloofde land moes duidelik maak, God het dit vir ons gegee. God is hier met ons en by ons. Veral Godse tempel was daar in die beloofde land as 'n teken, die Here woon onder ons. Met die ballingskap is dit wat weggeneem is. Die tempel is afgebreek. Met die ballingskap word hulle verwyder daar van die tempel af. Want dis wat onreg doen. Onreg skep 'n afstand tussen die mens en God. Onreg vervreem ons van hom. Dink maar hoe ons het al sien met die heel eerste sonde waarvan ons in die Bybel lees. Hoe Adam direk opgetree het na die sondeval. Sy het ook bely, hy gaan kruip weg. Iemand wat sy sonde ken en weet wie die Here is, gaan probeer om te gaan wegkruip. En dan gaan Adam in sy sondige toestand en hy skaam hom daaroor en hy en Eva wil hulle gaan bedek met vyeblare. Nie veel van 'n beskutting nie, maar nogtans, sonde skep 'n afstand, maak skaamte. Jeremia moes dit profeteer.
Jeremia 23 speel nog een redelijke tijd af voor die ballingskap, voordat die Babylonische weermachten in Israël aangekomen het. En toch is het dan zelfs die wonder, nog voordat hulle in ballingskap weggevoerd wordt, stuur die Heere sy profeet niet net met de aankondiging van oordeel nie, zelfs dan ook stuur hy reeds sy profeet vir hulle om iets van die Heere sy troos ook aan te kondig, om ook vir hulle te sê op wat er pad kom daar vir julle verlossing. In vers 5 hoor ons die Heere sal teenoor hierdie slechte herders een ander herder verwek, een herder wat waarlik na sy volk sal omsien, een koning wat waarlik reg sal laat geskiet terwyl daarmee die reg gemors word. Is iemand wat zal komen uit die geslag van David. En het zal vooral uitkomen in zijn naam dat hij hom zal beijver voor wat recht is. Want zijn naam zal wees die Heere ons gerechtigheid. Een besonderse naam. En dan hoor ons later in Jeremia weer van hierdie persoon. En ook weer van hierdie naam. Die keer in Jeremia 33. Tussen hoofstuk 23 en hoofstuk 33 het baie gebeur. Intussen het die Babyloniese troepe van wie Jeremia geprofeteer het, al tot by die stad Jerusalem gevorder, hulle die stad beleer, en selfs ook dan, met die donker van oordeel oor sonde, dan stuur die Heere weer sy profeet vir Jeremia. En Jeremia moet dan selfs in die donkerte weer sê, maar kyk na die troos, kyk na die lig wat die Heere gee. Ons het gelees, kyk, daar kom daar, spreek die Heere, dat ek die goeie woord in vervulling laat gaan. En dan hoor ons weer van die spruit van geregtigheid uit Dawidse nageslag. En dan hoor ons weer hierdie naam, die Heere ons geregtigheid. Opvallend echter, die keer is het nie die naam van die spruit wat sal kom nie, maar die keer is het die naam van die volk. Die naam van Israël en Juda, ons kan sê die naam van die kerk. Sy naam wordt hulle naam, die Heere ons gerechtigheid. Te midden van die sonde en die onrecht, te midden van die aankondiging oor oordeel, te midden van die Babyloniese weermachte wat daar staan om die volk in ballingskap weg te voer, moet hulle ook hoor, daar is hoop. En daar die hoop is nie in hulle self om te sê, ek is my eie gerechtigheid nie, maar my hoop is by die Heere wat het vir my gee. En wat beteken het alles, geliefdes? Dit beteken, die Heere sal nie toelaat dat die sonde die heel laaste woord aan die einde van alle dinge het nie. Die Heere sal nie toelaat dat die ongeregtigheid bly staan nie. Inteendeel, hy gaan iets wonderliker daaruit laat kom. Inderdaad, daar is onreg. Inderdaad, ons onrecht, ons sonde, vervreem ons altijd van God, dit skep een afstand. Inderdaad, sonde het een prijs, maar dan is alles nog nie gesê nie. Daar waar ons met ons sonde onszelf van God vervreem, daar kom God en hy soek ons weer op. Denk aan Adam daar in die tuin van Eden, hoe bevende hy die vyelblare aan homself gewerk het en gaan wegkruip het, en toch die Heere wat om opgesoek het hier uit te roep, waar is jy? En dan bedek die Heere om. Daar waar ons verkeer doen, daar laat die Heere reg geskiet. Hy maak heel wat ons gebreek het. Sonde sal nie die laaste woord hê nie. Nie in die dag van Israël nie, nie in ons eie dag nie. En waar ons hierdie geregtigheid sien, geliefdes, is nergens anders as in ons Heere Jesus Christus nie. Is trouwens van hom van wie Jeremia geprofiteer het, die spruit uit David. Hy wat in ons plek gebore is en geleid en gekruisig is en begrawe is, wat in ons plek neergedaal het na die hel, wat ook opgestaan het uit die dood en opgevaar het na die hemel waar hy nou aan die rechterhand van die Vader sit. Sy naam is die Heere ons gerechtigheid. En daarom geliefd is dat het ook een naam is wat aan ons behoort, een identiteit wat die Heere aan ons as sy kerk gee, wat ons nie in onszelf vind nie, maar in hom, die Heere, ons gerechtigheid, ons naam waarop ons geroep en genoem mag word. En hierdie naam sê baie, geliefdes.
In die eerste plek sê dit, ons kan nooit voor die Here leef deur ons eie reg nie, want ons doen nie reg nie. En daarmee saam sê dit in die tweede plek, ons kan wel voor die Here leef, maar deur sy reg, deur sy geregtigheid wat vir ons gegee word, wat hy vir ons toereken. So skryf Paulus in lyn hiermee in 1 Korintiërs 1 vers 30, Jesus het ons geregtigheid geword. As ek sê, Christus is my geregtigheid geliefdes, dan sê ek deur die genade van die Here, ek staan in niks, maar niks, los van Christus nie. As hy aan die kruis gesterf het vir my sondes, dan is dit asof ek saam met hom daar aan die kruis gesterf het. As hy neergedaal het na die hel, dan is dit asof ek saam met hom in die hel was en die prys van my sondes weggeneem is. As hy opgestaan het uit die dood, dan is dit ek wat saam met hom opgestaan en lewend geword het. As hy opgevaar het na die hemel en nou sit aan die regterhand van die Vader, is dit asof ek self persoonlik daarvoor die Here verteenwoordig word. Dis wat dit beteken as ons mag sê die Here is my geregtigheid. Christus verwyder alle sonde wat ek gedoen het en hy gee vir my alle goeie dinge wat hy gedoen het. Hy trek my vuil en bemorste klere van sonde uit en dan beklee hy my met homself. Dis troos, geliefdes, want dit beteken die Vader kyk nooit na my los van sy seun nie. Afgesien van my verlede, afgesien van my skuld en van my sondes, afgesien van hoe vuil ek met dit alles is, maar dat ek mag sê, ek het geregtigheid ontvang, uit genade uit. Dit bely ons. Ons hou hierdie grondslag altyd vas. Ons gee aan God al die eer. Ons verneder ons voor hom. Ons erken dat ons is wat ons is en roem glad nie in onsself of in ons verdienste nie. Maar maak staat en steun op die gehoorsaamheid van die gekruisigde Christus alleen. Sy gehoorsaamheid word my gehoorsaamheid. Die Here ons geregtigheid. En as ons dit ontvang het, geliefdes, dan word ons ook opgeroep. Dan leef ons daaruit. Dit hoor ons verder. Hierdie geregtigheid wat vir ons gegee word, het 'n heerlike gevolg vir elkeen wat mag sê en wat hierdie naam mag dra dat die Here my geregtigheid is. Dis 'n gevolg wat ons in Jeremia 33 vers 17 en 18 saam gelees het. Daar word vir ons vertel dat daar nooit 'n man sal ontbreek wat op Dawid se troon sal sit en regeer nie, en dat daar nooit 'n priester sal ontbreek uit die stam van Levi om tot in ewigheid offers voor die oë van die Here te bring nie. As ons dit so lees, dan wil ons tog vra, wat het dit wat Jeremia daar geprofeteer het met ons te doen? Die koningshuis van Dawid het tog al lank al op einde gekom, en die priesterdiens het tog al lank al verval, of het dit? Genadiglik nie, geliefdes. Genadiglik is daar nog steeds 'n koning uit die stam van Dawid wat regeer en tot in ewigheid sal regeer. Genadiglik is daar nog steeds 'n priester uit die stam van Levi wat nou offers bring voor die aangesig van die Here en wat tot in ewigheid ons voor hom verteenwoordig voor die Here. Een ewige koning, een ewige priester. Selfs die een wie se naam is die Here ons geregtigheid. En dis Christus. Christus wat nooit maar nooit ophou om koning en priester in ons plek voor die oë van die Here te wees nie. Ons troos lê daarin as het so gesê word, daar sal nie 'n man ontbreek as koning of as priester nie. Sal nie ontbreek nie. As ons dit andersom wil sê, beteken dit, hy sal altyd daar wees. En dan bedoel ons dit, altyd. Het sal nie ontbreek vir 'n enkele sekonde van 'n enkele dag, in 'n enkele jaar nie. En dis die troos waaruit ons mag leef dan, geliefdes. Want as Christus nooit ophou om ons geregtigheid voor God te wees nie,
dan is daar niks wat ons van God se teenwoordigheid kan weerhou nie. Ons kan die lewe van die gelowige saamvat in hierdie een enkele woord, vrymoedigheid. Ons bely dit ook, ons ontvang vrymoedigheid om tot God te gaan, want Christus sal nie voor die troon van God vir ons ontbreek nie. Hy sal altyd daar wees. Ons ken onreg in ons eie dag, geliefdes, en as ons dink oor die onreg in ons eie dag, dan is dit nie eers nodig om die vinger te wys na mense buiten die kerk of ander mense as ons self nie. Ons ken ons self. Ons ken ons eie onreg. As jy sê, jy het geen onreg nie, dan mislei jy jouself, skryf Johannes. Jy lieg. En ons weet ook van het ons eie wat ons van nature geneig is om met ons onreg te doen. As ek gesondig het, dan wil ek het van nature eerst ontken. Ek wil het wegsteek. En as ek nie reg kry om het weg te steek nie, dan wil ek het goed praat. En as ek het ook nie kan goed praat nie, dan beskuldig ek myself. En soos ek myself beskuldig, dink ek, ek gaan myself ook nou straf, dat ek nie nou tot die Here daaroor mag bid nie. My sonde laat my skaam kry, laat my vuil voel. Dit laat my dink, dat die heel laaste plek waar ek mag wees na ek gesondig het, is biddend voor die Here. En wat ons dan doen, geliefdes, is precies soos Adam wat homself met vuil blare gaan bedek het, of soos Israel wat deur die ballingskap ver weg van die tempel af geplaas is, en ons het nie vrymoedigheid nie. Maar as ons dit kan sê wat die Here deur Jeremia reeds geprofeteer het, as ons kan sê die Here is my geregtigheid, en dat daar nooit iemand ontbreek voor die troon van die Here wat vir my intree nie, dan hoef dit nie die geval te wees nie. Hierdie belydenis, dit verander die hele manier hoe ons oor ons sonde dink en oor hoe ons ons eie sonde hoef te hanteer. Want dan sê dit, ek hoef nie my eie sonde te probeer bedek soos Adam met sy vye blare nie, maar Christus sal my bedek. Ek mag my sonde bely, ek mag daar oor bid voor die Here en dit erken, dat werklik en volkome en weet hy sal dit bedek, nie net met iets wat hy gee nie, maar met homself. En as ek dan gesondig het, dan gaan ek het nie ontken nie, maar ek gaan het erken. En inderdaad, dan gaan ek hartseer wees oor die sonde, want ek kan die sonde nie lief hê nie. Maar in my hartseer gaan ek nie voor die Here wegkruip, omdat ek vir hom bang is nie. Inteendeel, ek mag met my hartseer biddend voor die Here kom, met vrymoedigheid. Ek mag my sonde bely. Ek mag weet, ter wille van Christus is het vergewe, en ek mag bid dat die Heilige Gees my voortaan sal lei, dat ek nie weer in daar dieselfde sonde sal gaan val nie. Dan mag ek opstaan, sonder om myself te martel met al ewige beskuldigings, en ek mag die lewe ingaan met 'n nuwe ywer om tot eer van God te leef. Dis hoe dit mag gaan, as ek mag sê, geliefdes, die Here is my geregtigheid. As ek moes gesê het, ek bewerk my eie geregtigheid, dan sou ons moes gevrees het. Dan sou ek moes gaan wegkruip het en toch net gehoop het, dat die Here my nie sal vind nie, wat dwaas is. Maar as ek mag bely, Christus is my geregtigheid, dan word ek bevry, soos ons bely van vrees en skrik en verbuistering. Dan is ons terug by daar die heerlike woord waarmee ons belydenis begin het. Ons gelukzaligheid is geleë in Christus. Gelukzaligheid. Ja, geliefdes, in hierdie lewe mag ons uitermate geluk ken. In die normaal van die lewe, so eentonig soos die lewe soms mag aangaan. En toch, gelukzaligheid, want ek mag voor God leef as 'n kind in sy huis. Ek het uit die wêreld uit in die hemelse hof ingestap as 'n beskuldigde vol van sonde, en nou dat die Here my reg verklaar het, omdat Christus as borg vir my ingekleer het, stap ek uit die hof uit nie net as iemand wat vrygespreek is sonder sonde nie,
maar ek stap daaruit in die huis van die Here in as sy kind. Gelukzaligheid omdat ek die Here mag aanroep as my Vader. Gelukzaligheid waaroor ons nou mag sing, soos wat ons in Romeine 8 daarvan sing, geliefdes. As dit alles so is, as die Here my geregtigheid is, wie sal ons skei van die liefde van Christus? Wie sal 'n skeiding maak, as die Here gegee dat ons voor hom mag leef? Hoe sal die sonde ons nog van die Here vervreem? Wie sal beskuldiging teen ons inbring? Wie is dit wat ons sal veroordeel? Nee, ek is verseker dat geen dood of lewe of engele of owerhede of magte of teenwoordige of toekomende dinge of hoogte of diepte of enige ander skepsel my sal kan skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus ons Here is nie. In Christus wie se naam is die Here ons geregtigheid. In Christus waar dit ons eie naam is, die Here ons geregtigheid. Amen. Ons bid saam. Ons Vader in die hemele, ons dank U dat ons tot U mag bid, omdat ons tot U mag nader in hierdie naam, wat ons nie uit onsself ontvang het nie, maar waarin ons mag sê, U is ons geregtigheid. Dat ons voor U mag nader op 'n grond buiten onsself, maar in Christus, en dat ons daarom veilig en behoue voor U mag wees. Dat ons waarlik mag sê, die lewe is Christus, en selfs die sterwe is dan wins. Want selfs die dood ook nie kan ons skei van dit wat U in Christus vir ons gedoen het nie. En as die dood ons nie kan skei nie, des te minder die lewe. 'N lewe waarin ons mag ingaan, 'n lewe waarin ons mag leef. En dit mag ons weer voor U bid met hierdie week wat voor ons lê. Ons dankie dat ons vandag tot rus mag kom. Ons mag rus van ons werk en ons mag rus van baie dinge. En ons kon hier in U gemeente by mekaar kom en U woord hoor. En ons is toegerus vir wat voor lê. En nou mag ons gaan die week in. En ons mag werk tot U eer. Ons is dankbaar vir alles wat U voor ons plaas. Dankbaar vir krag en vir gawes en vir 'n ywer om U te dien.
En ons bid dat U ons daarin baie getrou nabij sal wees. Seën ons deur U krag en seën ons deur U nabijheid, dat ons daarin kan vaststaan. Lei ons dat ons U sal verheerlik, ook in ons werk en op school, ook in ons studies, dat alles mag bekend maak, U is ons Vader in die hemele, en ons mag kinders van U wees in Christus. En so bid ons vir mekaar, ons bid vir elkeen wat swaar kry en wat swaar beproeving het. U ken ons tot in die diepte van ons binnenste, U weet wat in ons gedagtes woed, maar wil U ons toch rustig maak in Christus en gee dat ons ook dan in vrymoedigheid voor U mag leef daarmee. En net so mag ons ook bid oor baie blydskap. Ons is baie dankbaar saam met sister Suzanne en ook broer Attie wat in die komende week verjaar, wil U hulle seën in die nuwe lewensjare dat hulle mag krag ontvang om U te dien met alles wat U gee. Ons bid ook oor baie ander blydskap en baie vreugde in die eenvoud van die lewe. Vooral oor die grootste van al die blydskap dat ons gelukzalig mag wees, terwille van Christus en wat Hy vir ons gedoen het. Ons bely ons sonde voor U, Here. Ons erken ons is wie ons is, mense wat besmet is met baie verkeerdhede. Ons steek het nie weg nie. Ons bely ons hoogmoed en ons eie trots. Ons bely daar waar ons gedagtes verkeerd is en waar ons verkeerd praat en waar ons verkeerd doen met ons bestaan en met ons hande. En toch dank ons U dat ons dit mag bely, dat ons nie onsself hoef te bedek voor U nie, maar dat U ons bedek met U eie Seun, ons Here Jesus Christus. Dat Hy sonder ophou vir ons intree aan U regterhand en dat Hy vir ons nooit voor U troon sal ontbreek nie. Seën ons toch met U goedheid en U getrouheid, Vader. Laat ons daarin volhard om in vrymoedigheid voor U te leef. Neem toch alles weg wat scheiding maak tussen ons en U. En geef vir ons 'n blydskap om daaruit te leef tot die eer van U heilige naam. Ons vra dit om U Seun, ons Here Jesus Christus, ons geregtigheid ontwil. Amen. Daar is nou geleentheid vir die offergawes en dan sing ons direk daarna die laaste twee verse van Skrifberuiming 10 vers 5 en 6.
Liefde broers en susters, ontvang die Here se seën en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly met elkeen van u. Amen.